My kosbare broers en susters en liewe kinders, ek groet u in die mooiste naam wat daar is, die naam van ons Here Jesus Christus. Dikwels in die vroeë oggendure, diep nog in die nag, lê ek en pyns en bekommer. Bekommer my oor wat wag vir ons mense. 'N wêreld wat maar 'n donker prentjie voorhou met al die dinge wat rondom ons aan die gebeur is. Nie net die inperking nie, maar wêreldgebeure. Dit lyk asof die wêreld mal geword het. Ja, ek wonder oor dit wat wag vir ons kosbare gemeente. Ek dink aan my liewe vrou, ek dink aan my kinders en my kleinkinders. En weer eens vanoggend, terwyl ek so oor hierdie dinge pyns, daar 'n skrif in my hart opgekom. Jesaja 45 vers 11 wat sê: "So sê die Here, die Heilige van Israel en sy Formeerder: Vra my aangaande die toekomstige dinge. Vertrou my seuns en die werk van my hande." aan my toe. Eintlik staan daar letterlik: vra jy my aangaande die toekoms? Vertrou my seuns. En in 'n Bybelse sin beteken dit vertrou die toekoms, want in die Bybel het die toekoms van 'n gesin in die seuns gelê. Vertrou die toekoms en die werk van my hande aan my toe. In ander woorde gestel, die vraag wat die Here hier vra is: is jy bekommerd oor die toekoms? En dan die antwoord: vertrou die toekoms. Vertrou my seuns en die werk van my hande aan my toe. Dis die enigste anker wat ons het, my broeder en suster. En nie net is dit 'n anker nie, dit is ook 'n sekere waarborg. En moet ons al meer en meer dit vasgryp. Ook wat die Here sê in Jesaja 30 vers 15, die laaste gedeelte van daardie vers: in stil wees en in vertroue lê julle krag. Net ek maar net weer eens besef, dit help my nie om te lê en rondrol nie. Dit help my nie om te bekommer nie. Wat die Here van my vra is om hom te vertrou. Ja, die werk van sy hande aan hom oor te laat. Hy's in beheer. Hy's besig om sy plan tot uitvoer te bring en dit sal tot op die letter waar word. Sal ons die vanoggend 'n besluit neem. Ek wil maar net weer eens daardie besluit neem en sê: Here, vergewe my wanneer ek in die donker oggendure lê en twyfel. Dankie vir die Gees wat 'n woord in my hart wakker gemaak het om my maar net weer op koers te bring. Ons hoef nie te wonder oor môre en oor môre nie. Ons hoef nie te vra: Here, wat gaan gebeur nie. Die Here sê: vertrou die toekoms en die werk van my hande aan my toe. Kom ons bid saam. Dierbare Heer, dankie dat U nooit met ons moed opgee nie. Ja, selfs wanneer ons vasgevang word in die donkerte van die oggenduur, ons wonder wat hierdie dag inhou, wat die toekoms inhou, dat U deur die Gees met ons praat en die woord in ons harte lewend maak en ons in liefde vermaan en vir ons sê: ons hoef nie te vra wat van die toekoms nie. Ons het iemand op wie ons kan vertrou. Help ons om, soos Jesaja vir ons geleer het, stil te wees, want in stil wees en in vertroue bestaan ons krag. Ek weet daar is baie van my broers en susters
wat ook voel soos wat ek voel. Ja, wat ook wonder, ons het almal dierbares. Baie van ons het gesinne. Ons het kinders en kleinkinders. Ons het ander familie. Ons dink aan ons hele gemeente. Ag Here, dankie dat U ons help. Dankie dat ons vrede in ons hart kan hê. Dankie vir U woord wat 'n anker is vir ons siele. Laat dit ook so wees in hierdie dag. Dankie dat U met ons is waar ons gaan en beweeg. Ons vertrou U. Ons vertrou ook hierdie dag aan U toe, want U ken dit tot by die einde daarvan. Dankie dat U ons hele gemeente en elke luisteraar seën vandag met die teenwoordigheid van die kosbare Heilige Gees en die woord wat lewe in ons harte. In Jesus naam. Amen. Wees stil en weet dat die Here God is. Amen.